Middag, middag julle. Let's get ready with me. Ek is op pad na ons kerk se doopdiens vanmiddag, maar terwyl ek klaar maak, kom ons gesels 'n bietjie. Let's go. 2 weke gelede toe moet ek my broer se kind gaan optel, my niece by UCT. Dit is my eerste keer wat ek daar na toe gery het. Ek moes iewers afgedraai het, maar ek het nie geweet ek moet nou afdraai nie. Terwyl ek ry, sien ek so ver in my linkeroog dat daar is 'n wit en rooi teken wat beteken no entry. Maar daar is twee bane in die pad in wat ek nou gaan afry. Aan die kant van die baan parkeer die karre so af. Aan die kant van die baan parkeer die karre so af. So in my mind in dink ek, jy ry hier af en jy ry mos nou hier af. En ek ry stadig. Mind you, terwyl ek ry, ry ek toe nou alleen aan die kant van die baan en die karre wat die kant toe afkom, die mense wat verby my ry, kyk vir my aan. En hulle is like, julle, en ek was so confused. Ek begin raak 'n klein bietjie nou anxious because hoekom kyk die mense vir my so? En ek ry toe nou nog aan en eventually stop die man teen die pad wat ook in die laan en afkom. Hy sit sy hazards aan en hy stop vir my. Hy rol sy ruit af. Hy sê, "Dame, hier is 'n one way. Jy kan nie hier ry nie. Jy moet omdraai nou." "Nee, dankie meneer, ek sal nou omdraai." Hy sê, "Asseblief dame, wees veilig." Ek sê, "Baie dankie meneer." Hy ry toe nou al aan. Daar gaan ons mos nou. Agter hom is mos nou die taxi driver en agter die taxi driver is haar trok. Agter die trok is daar nog 'n persoon. Hy sit sy hazards aan. Hy rol sy ruit op, hy sê, "Lady, make your U-turn." En ek toe op my U-turn en sit ek my hazards aan because daar is mos nou hoe 'n mens dankie sê. En terwyl ek verder ry, gaan ek eers gaan parkeer op die side van die pad wat ek net kan asemhaal en net breathe nou, okay? En terwyl ek daar sit, kyk ek toe nou rond waar ek is en waar ek moet na toe gaan en ek het by die plek uitgekom. Ek het geleer dat soms gee die Here vir ons tekens wat ons ignoreer soms die tekens. Hy gee hy tekens vir ons om te prevent dat ons onsself verongeluk het. Ek eer die Here vir genade. Hy stuur mense op ons pad om grace te gee aan ons. As daai man nie moes gestop het in die pad nie, toe hy verstaan die situation waar ek in myself bevind, het hy compassion gewys. Hy het vir my grace gegee. Hy het vir my verduidelik dat, dame, hier waar jy is, jy behoort nie hier nie. Die is die verkeerde kant waarna jy is. Jy moet omdraai en ek hoop julle volg my in die gees in. Baie mense het verby my kom ry. Hulle was vererglik. Hulle het neergekyk op my. Hulle het vir my vuil aangekyk en ek het nie eens geweet op daai oomblik hoekom hulle vir my so gekyk het nie.